Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd. Ons kyk na Jesus' woorde aan my en jou persoonlik hier in Johannes 15. Johannes 15 vers 6 vandag. Hy sê, julle het my nie gekies nie. Dit was ek wat julle gekies het. En ek het julle met 'n doel gekies. Julle moet 'n vrugbare lewe vir God gaan leef. Ja, julle moet 'n permanente verskil in hierdie wêreld gemaak. Vra God om julle daarmee te help en hy sal dit doen. Onthou waaroor praat ons, maak Jesus se woorde persoonlik. Gister het Jesus sê, ek en jy het nie 'n slaaf-baas verhouding nie. Vandag sê hy, ek het jou gekies. Jy weet, ons lees dit, maar ons maak dit nie persoonlik nie. Kom ons wees eerlik, hoe sal dit voel? As jy gesprek met Jesus het en hy sê vir jou, my en jou verhouding moet dieper gaan. Ek het jou gemaak, ek wil met jou gesels, ek wil jou ken, ek wil jou vriend wees. Meer nog, ek het jou gekies. Nie predikant of jouderling of iemand daar buite of iemand groots naam nie. Hey, ek het jou gekies. Die hele doel van hierdie reeks is om die woorde van Jesus persoonlik te maak. En kom ons vat van vandag se woorde. Ek het jou gekies. Hy kyk jou in die oë en hy sê vir jou heel eenvoudig. Ek het jou gekies. Ek wil met jou 'n verhouding hê. Kom ons sê saam dankie daarvoor. Hemelse Vader, elke dag praat ons oor hierdie skrifte, maar al sê ons maak dit persoonlik, praat ons in die breë daaroor, ons praat in die lig daaroor. Vandag is dit weer persoonlik. U het my gekies. Dankie daarvoor, Here. Mag ek die heel dag weet, U het my gekies vir 'n verhouding, vir 'n vrugbare lewe, om 'n verskil te maak. Om met u beeld in die gelykenis rond te loop, u het my gekies. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Maandagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.